Straight to the top, never going down, don't wait for the drop. Never stand still, that's the motto. Yeah. Brand new bands for the auto. Foot to the ground, full throttle. Big energy for the night like lotto. Damn, y'all talk lots, never. Goeienaand almal wat ingeskakel is op Interview Sports, natuurlik saam met my Rodney, sowel as Enver en Malcolm. Vandag, wat 'n ongelooflike rugby wedstryd. Wedstryd wat met passie, wat met durf gespeel is hier te Greenhaven in Groot Brakrivier met Bridgton wat natuurlik met die laure wegstap. Saam met my baie merkwaardige afrigter in sy geledere, meneer Eddie Meiners. Baie welkom by Interview Sports. Baie dankie en dan wil ek ook sommer dieselfde tyd baie dankie sê vir Interview Sports en al die luisteraars daar buitekant. Dit is 'n voorreg om op julle program te wees. Baie dankie, meneer Meiners. Eddie, om jy af te skop vandag. Dit is 'n coach Eddie Meiners teen coach Lerm. Twee begeesterde spanne, twee spanne wat ek dink posisie 3 en 4 op die punteleer gelê het. Jy wat met die oorwinning dan weggestap het hierso. Waaraan skryf jy hierdie prestasie of hierdie oorwinning vandag toe? Ja, ek wil eerstens wil ek aan my spelers alle eer gee. Ons het een of twee onttrekkings gehad teen gister. En die voordeel was is die groepsisteem en ek kon onmiddellik ouens intrek, maar die manier hoe hulle gebly het by ons plan vandag, ek het nou net vir hulle gesê, jy weet, 'n coach kan alle planne hê, maar hulle is die ouens in die battlefield. So hulle is die ouens wat dit uitvoer en dit is baie lekker om te sien dat hulle kon stick by wat ons wil achieve. Brak is 'n baie goeie span en om so kalm te bly onder die druk wat Brak jou sit met die uitstaande spelers soos Enroy, Bram en dan ook Marco en die kaptein. Ek meen, dit is vir my net fantasties. So ek gee alle eer aan die spelers vandag. Ek wil niks van hulle af wegvat vandag nie. Meneer Meiners natuurlik, coach wat diep gaan krap, dink ek, om Grootbrak dan te ontroon met die winning run wat hulle het. Grootbrak, jy moet onthou, voor ons in hierdie wedstryd ingekom het, was Grootbrak onoorwonne en daar kom Oudtshoorn se Bridgton en hulle ontspoor vir Grootbrak. Eddie? En ja, sy impak vir ons wat nou belangrik is, is om te doen in die kompetisie sodat ons vir hom kan sê, wel, dit is hoe dit is. Ja, wat 'n merkwaardige kaptein wat Bridgton dan afstaan. Maar dit is ook soos ek vroeër gesê het, dit gaan nie net om spanverband nie, dit gaan ook om sy, jy weet natuurlik, sy persoonlike omstandighede natuurlik te verbeter en so voort. Soos hy gesê het, hy was werkloos. Maar nietemin, Eddie, die pad vorentoe vir Bridgton hier vandag. Wat is julle volgende setup? Is die fokus geskuif obviously na die top 8 toe? En waar wil jy eindig aan die einde of in die middel van die top 8? Waar wil jy wees? Ja, is vir my belangrik dat die ouens die wen. Dit is 'n baie groot wen vir ons, want om Brak hier te kom wen is nie vir enigiemand beskore nie. En dit is ook omdat vir ons 'n groot wen is. Maar wat belangrik is, ek het nou vir hulle gesê, familie wen, maar sit hom agter ons. So teen Maandag fokus daar weer aan die top 8. Ons wil baie graag 'n tuissemifinale hê. Dit is ons doel. So die 5 punte was vir ons crucial dat ons goed lê in die top 8, sodat dit vir ons makliker kan maak om ons goal te achieve van die tuissemifinale. Ja. Ja, dit is dan meneer Eddie Meiners, die afrigter van Bridgton, al die pad van Oudtshoorn af, wat vir Brakgoedag hier kom troef het op Brak se tuisveld, bekend as die House of Pain, en wat 'n merkwaardige wedstryd en coaching staf wat ons hierso het, en ons kan net van Interview Sports af vir Bridgton dan sterkte toewens vorentoe en ja, Mr. Meiners, baie dankie vir die onderhoud en 'n veilige reis terug na u tuiste. Ag, baie dankie en weer eens baie dankie vir Interview Sport vir wat julle beteken vir ons mense aan buitekant, baie wat hier kan kom nie, wat daarom die geleentheid het om te kyk. So baie sterkte vir julle ook vorentoe. Baie dankie. En van Rodney se kant af, uitgeskakel.